Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek met julle 'n woord kan deel vandag. Nou, stem jy saam met my dat daar's een ding wat ons verskriklik kan kwaad maak en dit is ongeregtigheid, onregverdigheid. Wanneer jy onregverdig behandel word, wanneer jy nie reg behandel word nie, dit maak jou kwaad, reg? Ek weet dit maak my kwaad. En jy voel so magteloos, kind van God. Jy voel asof jy kan amper nie verantwoordelik gehou word vir jou dade nie. Dit voel jy wil daai persoon of dit wat hierdie ongeregtigheid aan jou doen, wil jy wil iets aan dit terugdoen. Maar weer eens sê God se woord vir ons moet nie kwaad met kwaad vergeld nie. Makliker gesê as gedaan, né? Maar dit is waar gehoorsaamheid ook moet inkom, kind van God. Ek meen, as daar gesê word, jy mag nie doodslaan nie. Dit is deel van die wet. Jy mag dit nie doen nie. Maar dis nie nou waaroor ek vandag wil praat nie. Ek praat bietjie oor geregtigheid. Jy weet, my broer en suster, ons dien 'n God wat regverdig is. Ons God se ja is sy ja en sy nee is sy nee. Wanneer God sê nee nie nou nie, dan is dit nee nie nou nie. Wanneer God sê ja, dan is dit ja. En God sal ook nie vir jou sê ja en dan vir 'n ander een nee nie. Waar daai een ook iets net so nodig het, soos jy. God sal nee sê, maar hy gaan dit nie daar los nie. Dit gaan dalk net 'n bietjie later kom. Maar nog steeds, God is regverdig. Ons dien 'n God wat regverdig is. God hou by sy beloftes. God sal nie onregverdigheid tussen sy kinders loslaat nie. Nee, dis nie die God wat ons dien nie. Maar nou is my vraag, hoekom doen ons dit aan mekaar? Hoekom is ons met tye so onregverdig? Kan ons ook nie net regverdigheid toon teenoor mekaar nie? Daar is soveel verse in die Bybel wat praat oor hoe die lewe is van 'n regverdige en wat dit alles bring wanneer jy regverdig is. Dit kan jy gaan lees in Spreuke 21 vers 21 en in Jesaja 32 vers 17. Ook so Psalm 119 vers 142. Ag, en dis maar net 'n paar verse om te noem. So kind van God, ek wil vandag vir jou sê, wat daar ook al is wat aan jou gedoen is, wat onregverdig is, wat jy voel, jy wil wraak neem, lê hierdie voor God neer. En ek kan vir jou waarborg, God gaan geregtigheid laat geskied. Miskien nie nou nie, maar hy gaan. Want dis die God wat ons dien. God sê vir ons, dat die wraak kom jou nie toe nie, maar laat dit oor aan my. Ek sal laat vergelding plaasvind. En dis wat God gaan doen. So, lê al hierdie dinge wat aan jou gedoen is voor God neer, hierdie onregverdigheid. En weer eens waarborg ek jou, God gaan vir jou 'n uitweg gee. God gaan geregtigheid laat geskied. Kom ek bid vir ons. Here, daar is soveel van ons wat nou al so deurgeloop het deur onregverdigheid. Ek bid, liewe Here, dat ons nie gaan toelaat dat ons deel word van onregverdigheid nie. Ek bid in Jesus Christus naam, Here, dat ons die beginselpunt van regverdigheid sal nastreef. Ek bid in Jesus naam, liewe Here, dat wat daar ook al aan my of my boetie en sissa gedoen is, liewe Here, wat onregverdig is, wil ek voor U kom neerlê. En ek laat dit in U hande en ek weet, U sal vergelding laat plaasvind. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.